Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Ek glo en vertrou dit gaan goed met u almal onder omstandighede. U weet luisteraars en kykers, ek dink so die hele paar dae wat verby is, altyd deur. Wat gaan ek sê op 'n uitsending soos hierdie? Daar's so baie om te sê. Daar's so baie om te sê. Maar wat gaan 'n mens sê van die baie? U weet, gaan 'n mens iets sê oor die eskalasie van die derde wêreldoorlog in die noorde, in terme van Oekraïne en die Russe en Odessa, wat die Russe regmaak om aan te val, daar in die noem dit maar suidoostelike Oekraïne, daar die hawe waar die kos in en uitgevoer word. Gaan 'n mens praat oor die meeste vegskepe, oorlogskepe in die geskiedenis ontplooi in die Swartsee, in die Mediterraan, veral die oostelike Mediterraan, in die straat van Hormuz, in die Stille Oseaan, in die Persiese Golf. Wat gaan 'n ou kies om oor te praat? Gaan 'n ou praat oor die konflik tans tussen Israel en Hamas in Gaza en dit wat daar afspeel? Behalwe die feit dat 'n mens sien hoe alles binne die profesieë van die Bybel en die skrif besig is om presies af te speel. En ek sê altyd, baie mense gaan baie geskok wees. En as ek sê baie mense, dan praat ek van gelowiges, Christene, wat 'n sekere beeld het van wat nou in die toekoms gaan afspeel. En dan besef ek net, dit is nie wat die profete voorspel nie. Maar ja, dit is my eintlik 'n maklike een daardie. Ons is nou in tye waar ons dinge gaan sien gebeur. En wanneer mense se prentjie, se siening, se opinie uit 'n geloofsoogpunt in duie stort, dan moet ons maar weer saam in die Bybel gaan soek. Want ja, alles is besig om te gebeur haarfyn. En die wat identiteite gesteel het, want dit het ook gebeur, sê Openbaring vir ons baie duidelik, Openbaring 3 vers 9, sê baie duidelik, dit gaan nou in die lig kom. Maar ek wil nie te veel op dit uitwy nie, want dis 'n onderwerp op sy eie. En natuurlik altyd is almos nou maar baie debat wat gevoer word, so kom ons spaar daardie debat en twis en verskille. En ons wag, want eersdaags en nie meer ver nie, dan gaan dinge gebeur. Dan gaan die volmaakte raadsplan van ons Skepper gaan dan begin uitspeel en finaal uitspeel voor ons oë. So daarna sien 'n mens uit. Dit is soos Jeremia in een van die onvervulde profesieë gesê het. Hy het gesê, ons sal teen die einde sal ons dit verstaan. Hoekom teen die einde? Want jy gaan dit in vervulling sien gaan. En wanneer jy dit in vervulling sien gaan, dan kan die leuen jou nie meer mislei nie. Dan kan die misleiding en die verleiding wat oor dekades en eeue teen ons gerig is, as ek sê ons, die gelowiges op die aarde, gerig is, word dan tot niet gerig. Maar goed, ja, Watter van hierdie onderwerpe in die Midde-Ooste, Iran wat tanks stuur op pad Irak toe, die aanvalle van die Amerikaners op Aleppo en Damascus se lughawens deur die hand van Israel. Waaroor gaan 'n mens praat? En dan kom 'n mens terug en ek gaan vir u 'n kort videoklip speel van 'n dame wat hierdie onderhoud gevoer het. En ek gaan hom graag vir u gou speel. So not for 1 minute, we cannot engage as unequal partners. So until we see land returned unconditionally in this country and ill-gotten wealth returned, I do not believe that reconciliation is something that we should value. In fact, as I said earlier in the interview, it's delaying black liberation. And I used to think, why, maybe there was just a compromise and it was done on naivety of the ANC, but my perspective now is it was deliberate. The objective was to keep white power intact in a post-democratic South Africa. The truth is that we are living in a lie. The Rainbow Nation is a white man's medicine. It's constructed to delay black liberation in this country, and yet we are intoxicated with this war cry of reconciliation. We must stop. One of the chapters I speak about, I say it's time to shut down the Rainbow Nation
And it's not that I'm against reconciliation, but we have to put black liberation first, and we are not. And we are getting more and more away from that. So are we naive enough to think that the spy networks were broken down? The spy networks have continued, unabated by a so-called black government, actually, in my perspective. Perhaps the only president who ever challenged them was Jacob Zuma, and that could be a reason for him being so villainized. So, I mean, we have de Kock and all these murderers and all these dreadful apartheid leaders still being treated like royals in our society because we're engaging as unequal partners as black people and white people in this country. And, you know, I'm ashamed to say that some people on social media are saying, Kim, you're helping to liberate us. And I want to, like, cry because I say, you know what, I'm the oppressor. As long as I hold onto my ill-gotten wealth and land, I'm the oppressor. I've got nothing, a white person has got nothing to do with a black struggle. We are just creating and reinforcing an oppressive, structurally racist system. Goed, hier nou almal hierdie uitlatings gesien van hierdie dame wat uit en uit verdere polarisasie, verdere haat en opsweping teen die blankes in Suid-Afrika tot gevolg sal hê, gaan hê, of ten minste ten doel het om dit te hê. Nou dit laat my baie terug herinner aan Helen Zille se dae, Helen Suzman, wat almal by Black Sash daai jare betrokke was, en conscription campaign. U kan sien, ek sal sekere stukkies vir u plaas hierso, waar Helen Zille self erken, sy was deel van Black Sash en conscription campaign. En u sal sien van die befondsers, van die mense wat hierdie meganismes wat teen ons volk opgerig was, om ons ten gronde te rig, was gefinansier deur onder andere Open Society. Helen Suzman Foundation was gefinansier deur onder andere, u kan maar die lys gaan kyk, Open Society, ons weet dis George Soros. Sien u hierdie nuwe wêreldorde magte op 'n baie hoë vlak? Jy kan amper sê George Soros en dan nou die Helen Suzman Foundation en Helen Zille, daai liberale, ek wil amper sê blanke vrou, wat dan opgerig word, wat 'n baie onskuldige beeld, 'n baie geloofwaardige beeld uitdra, waarmee daar ook doel is. Maar ek wil nie nou op inligtingsterme uitbrei nie, maar ek verstaan die rede agter dit ook baie goed. Maar dit bring ons terug, hoekom noem ek hierdie vir u? Hoekom het ek die video gewys van die vrou wat nou in 'n onderhoud sit en sê, maar die blankes is eintlik nog in beheer, en daai retoriek in ons het inligtings, ons spioene, ag, is so belaglik, ek kan nie glo nie, maar jy moet kyk, nie na die belaglikheid nie, wat is die doel daarmee, en wie is die gehoor wat sy mee praat? Sy praat met die gewone swarte op straat, die massas, en veral die wat swaar kry, finansiëel swaar kry, onderdruk is, want dit is die boodskap van, die skuldiges hiervoor, is die blankes. Nou, die van u wat op my vergaderings bygewoon het op die toer, u kan dalk die een kyk wat ek in Port Elizabeth gehad het, wat ek op YouTube geplaas het, jammer vir die klank, dat dit nie goed is nie. Ek sal kyk of ek weer so opname kan maak met beter klank. Ek sal kyk as ek ergens 'n kans vir dit kry. Hoe dit ook al sy, op hierdie toer het ek vir mense baie duidelik gesê, dat, ons moet een ding baie mooi verstaan, Suid-Afrika, dat die Weste, by name veral Engeland, sien het duidelik gesê, die Engelse gaan 'n groot hand daarin hê, om ons volk weer te onderdoen, om ons weer te naag te kom. Dit is nou eintlik niks nuwe nuus nie, dis maar 'n voortsetting van 'n lang geskiedenis. En interessant dat met conscription campaign, en ek kan nou dalk vir die jeug en die jonger mense wat nou nie weet, wat is conscription campaign, wat is Black Sash, dit was maar frontorganisasies van die ANC as sulks, van die liberale aanslag teen ons volk, om ons te dwing tot in 1994, waar ons dan nou in totaliteit ons mag afgegee, verloor het, prysgegee het, maak nie saak hoe jy dit wil noem nie, dit is nou maar die realiteit.
En hierdie was die meganismes om dit reg te kry. Gefinansier deur manne soos George Soros, wat absoluut 'n vyand is van die gelowige, as ek dit so kan sê. Die ware gelowige in Suid-Afrika, maar ook in die wêreld. Ek kan nou nie op alles uitbrei nie, want dan gaan ons ure met mekaar sit en gesels. So hier sien ons weer 'n vrou wat 'n onderhoud voer en absolute opsweping. Dis niks anders as 'n opsweping van die massas. Julle armoede, julle gesukkel, is alles hierdie wit mans, wites se skuld. Nou op my toer het ek baie mooi verduidelik dat wanneer die Weste in die verlede, in die nabye verlede, in die verdere verlede, op die medium verlede, wanneer hulle met 'n regering nie tevrede was nie, dan het hulle 'n Arabiese lente, 'n revolusie in daai land ontketen, en in daai revolusie, in daai geweld, in daai onstabiliteit, het hulle dan ontslaag geraak, Amerika, Engeland, van 'n leier, 'n regering, en hom vervang met 'n regering wat hulle goedgesind is. Goed, so ek gaan nou al die punte vir u bymekaar bring, wat 'n mens hier sien, wat voor jou oë besig is om weer te gebeur. Is 'n ou resep, maar ek dink omdat hy so goed werk, bly mense hulle hom maar gebruik. Goed, so met ander woorde, hier word nou opsweping gedoen teenoor die massas. Nou ek het nou net vir u gesê, die Weste gebruik hierdie Arabiese lengtes. So kom ons vat Gaddafi, Libië. Die Amerikaners en Engelse sien, Gaddafi dans nie na hulle pype nie. Hy is nie pro hulle nie. So wat gebeur? Daar kom 'n Arabiese lengte, 'n revolusie, waar Gaddafi, in sy geval is hy doodgemaak, en hy's vervang, in die hoop dat hulle 'n pro-westerse regering dan daar sal hê. Wat interessant genoeg is, ook maar nie so goed gewerk het nie. Ons sien dit met ons oë, reg voor ons oë, al hierdie Arabiese lengtes het op die einde van die dag ook maar nie regtig toe sukses gehad nie. Presies weer 'n voorspelling van Omsiener wat gesê het, dit is wat hulle gaan doen, maar dit gaan nie so goed werk nie. En ons sien dit met ons oë. So, hoe dit ook al sê, dis maar sommer so invoegsel hier van die kant af. So het hulle gemaak in Irak, ontslaag geraak van Saddam Hussein, en hom vervang met 'n meer pro-westerse regering. En so het hulle gedoen by name Victoria Nuland in 2014 in Oekraïne. Daar het hulle onstabiliteit geskep, revolusie, noem dit 'n Arabiese lente, noem dit wat u wil. Noem dit 'n Kleur-Revolusie, dis wat George Soros dit noem. 'n Kleur-Revolusie, 'n Arabiese lente, onstabiliteit, revolusie, 'n klein oorlogie. En in hierdie klein oorlogie word die neutrale regering omvergewerp in Oekraïne en word vervang met Poroshenko, wat 'n pro-westerse leier was en is, opgevolg deur Zelensky, wat 'n pro-westerse leier is, wat absoluut dans na die pype van Amerika en Engeland. Dis nie moeilik om dit te sien nie. Ons het toch gesien hoe gereeld het Boris Johnson vir Zelensky gaan besoek binne in die Oekraïne. Dit is tog so maklik as dit. So, hoe bring ek nou al hierdie punte bymekaar? In Suid-Afrika het hierdie regering hom duidelik geskaar by die ooste. Al duideliker. Die laaste was gewees die herroep van die ambassade, dan nou uit Israel uit, en die uitlatings van ons president meneer Ramaphosa, dan ook teenoor Israel, en dan die aanhandigmaking van 'n kriminele klag by die Wêreldhof vir oorlogsmisdade dan nou van Israel teen Palestina en Gaza dan nou gepleeg. Hoe dit ook al sê, dit gaan nie hier oor waar skare mens jou, en ek gaan nie in daai debat, dit is 'n geweldige debat, ons sien dit nou met ou Ben Shapiro en Candace Owens en wat ook al. Dit gaan hier oor die realiteit en wat gaan dit tot gevolg hê. Met ander woorde, ons het gesien hoe het Suid-Afrika, ek vat hier so 'n bietjie terug, hoe het Suid-Afrika in Sint Petersburg die wêreld, die Afrika beraad bygewoon. Ons het die uitlatings van pro-Russies, pro-Chinees, het ons daarna gevolg en gesien dat hierdie regering is besig om hom openlik te begin kant kies. Dit is nou nie meer neutraal
Ek wil nie kies tussen Rusland en China in die ooste en die weste nie. Los my uit. Ons weet 'n jaar of jaar en 'n half gelede was dit die benadering. Moet ons kies? Hoekom moet ons kies? Ons wil nie kies nie. Ons wil nie tussen julle twee kies nie. Ons wil neutraal bly. Dit het verander. Ons het dit nou, soos ek sê, nou net die voorbeeld genoem het. Duidelik word die keuse nou openlik gemaak. Nou wanneer dit gebeur, die weste sal Suid-Afrika nie net laat gaan nie. Daar's nie 'n manier nie. Nie nou op hierdie huidige oomblik vir ons minerale rykdomme, goud en silwer en kobalt en yster. Nee, vir ons Suidsee roete. Maar ek gaan nie op wat uitbrei nie. Onthou maar net, die Suidsee roete is geweldig belangrik in die ontwikkelde derde wêreldoorlog, waar hierdie mense dan hierdie Suidsee roete baie nodig gaan hê. As ek sê die mense, die weste veral, want ons weet almal en hulle weet dat die kans dat hulle die Suezkanaal, die Mediterraan sal kan behou, is maar skraal. Veral omdat ons sien wat is Saudi-Arabiese benadering deesdae ten opsigte van BRICS en ook die keuse meer oos, Egipte, Jemen, sien ons baie duidelik, almal daar weerskante van die Suezkanaal. So, net vinnig op te som, die weste gaan op 'n stadium 10-1 nie meer die Mediterraan en die Suezkanaal kan gebruik of tot hulle beskikking hê nie. En dan is die Suidsee roete van kardinale belang. Die Noordsee roete is koud, baie ys en die Russe is baie sterk daar gevestig, as ek dit so kan sê. So hulle gaan Suid-Afrika nie net gedwee sê, julle het nou gekies om Rusland en China se kant te vat. Ons is reg daarmee, dis julle keuse, dis julle vrye keuse. Nee, verseker nie. Hulle gaan 'n Arabiese lente hier ook loods. Hulle gaan hier ook 'n revolusie, 'n onstabiliteit, 'n Kleur-Revolusie soos George Soros hom noem. Want dieselfde mense wat ek in die verlede gesien finansier is deur Open Society, George Soros, is dieselfde klank, dieselfde resep, dieselfde profiel van die vrou wat op die onderhoud praat, is dieselfde profiel as ou Helen Suzman, Helen Zille en so meer. Is dieselfde verhaal. En baie maklik, wat sien ons in die onderhoud? Ons sien die massas word opgesweep. Ons sien hier is 'n beweeg na 'n punt toe waar konflik en geweld die doelwit is om uit te lok en dan gebruik te word om Suid-Afrika in 'n onstabiele situasie, in 'n Kleur-Revolusie te dompel. Waarby hulle dan hierdie weste, veral Engeland, dan 'n regering sal vervang of 'n addisioneel. Hoekom sê ek addisioneel? Dit gaan vir hulle baie moeilik wees om in die oostelike dele van Suid-Afrika, waar die massas wat pro-Palestina is, wat pro-Russies en Chinees is, om daar 'n regering te gaan sit. Dis hoekom ek dink om Siener gesê het, nie hoekom nie, wat hy gesê het, het hy van God ontvang, maar dit maak vir my net sin dat hy sê 'n doringbos, 'n regering, noem dit 'n DA-regering, gekombineer met 'n paar ander elemente in so 'n regering, 'n paar ander oppositiepartye en wat daarmee saamgaan. Wat hom Siener gesê sal hy dan wees in die Kaap. En is net logies. In die westelike deel is die veiligste opsie vir die weste, vir Engeland, Amerika, veral Engeland, om 'n regering te kom instel tydens anargie, tydens chaos, tydens 'n Kleur-Revolusie, tydens hierdie revolusie. Kom ons vervang of plaas 'n addisionele regering waarin ons as weste sê, die ANC is vir ons illegit, die ANC is klomp bedrieërs en hulle steel en alles, en of dit so is of iets, weet julle almal wat die antwoord daarop is. Die tafel is gedek om dit te kan sê, om te sê, this is an illegitimate government of South Africa. Here are now the legit governments, soos hulle in Libië gedoen het, soos hulle in Irak gedoen het, soos hulle in die Arabiese lengtes in Jemen en Oman en Egipte met Hosni Mubarak gedoen het, soos wat hulle in Kiev gedoen het, met Poroshenko in Oekraïne. Dis die resep. En hier sien ek 'n vrou wat nou begin om die finale fase van opsweping. Na opsweping is geweld. Dis die volgende fase. So hier sien ek nou dieselfde resep. Om tot opsweping te kom, opgesweeptes aan te wend om geweld te pleeg, die Kleur-Revolusie daar te bring, laat hy hier is, die
ekonomiese revolusie soos Malema hom noem. Dis hoekom is hulle economic freedom fighters. Hierdie ding is nie van gister af opgestel nie. Kykers en luisteraars, hierdie dinge word oor 1 en 2 dekades en meer word dit opgerig met tyd. Maar ons is in 'n baie finale fase wanneer 'n dame soos hierdie die massas eintlik begin oproep om in opstand te kom, om 'n verandering. Want in hierdie verandering sal die wêreldmagte, die nuwe wêreldorde, sy regering in die Kaap plaas. Onthou maar hierdie woorde wat ek sê. Siener sê dit ook, 'n doringbos regering. Waarby die Amerikaners en die Engelse ons nie gaan help as sulks nie. Siener sê wel, die Amerikaners keer dat die Engelse nie in hulle doel slaag nie. Ons sal nog sien presies wat dit byvoorbeeld behels. Maar baie duidelik gaan vir daai parlement, noem dit die Victoria Newland regering in die Kaap, noem dit die MI6, MI5 regering in die Kaap, noem dit daardie regering wat uit 'n revolusie en onrus en 'n Kleur-Revolusie moet ontstaan. Daai regering sal dan in die Kaap funksioneer en daai regering gaan dan op 'n later stadium 3 blou briewe kry, dis van die Duitse kant af, ons gaan Duitse hulp kry, dan eers gaan die skepe kom met die wapens wat u lees in Siener van Loederits af deur op die Prieskalyn. Dis eers na die Kleur-Revolusie, dis nog 'n redelike entjie verder. Laat ons nie haastig in 'n kort pad hier probeer vat, die kykers en luisteraars. So, wat kan ons nou begin verwag? Ons sien die tekens van opsweping, sodat die Weste nie net Suid-Afrika goeds moet sê, gaan maar julle het gekies vir Rusland en China nie. Ons gaan dit nie, hulle gaan dit nie aanvaar nie. Dis hoekom Victoria Newland hier was. Haar bynaam in die wêreldontledings-arena is warmongerer, oorloglustige, as ons die Afrikaanse daarvoor moet sê. Dis haar bynaam. Waar sy haar voete sit, volg 'n Kleur-Revolusie. Nie lank daarna nie. En nou begin ons sien 'n onderhoud soos hierdie wat ek vir u gespeel het, waar die opsweping vir die onrus, vir die konflik, vir die revolusie gestook gedoen word. So u kan maar weet, Suid-Afrika is geboek vir 'n Kleur-Revolusie. En 'n Kleur-Revolusie is 'n baie mooi woord vir iets baie leliks. En onthou, Siener het gesê, hulle goed uitgewerkte planne loop skeef. David Wilkerson het gesê dat it will become a uncontrollable. Dit gaan oncontroleerbaar raak, onbeheerbaar, want dit wil hulle nie hê nie. Dit wil hierdie wêreldmagte nie hê nie, want solank hulle nog beheer het en bestuur het in 'n kleinerige revolusie, dan doen hulle ding. Maar hierdie ding gaan uit hand uitdruk. Hoor wat ek hier sê? Die profete sê so, en kom ek gaan hier sê hoekom ek dit ook sê. Want Suidlanders is altyd die gees en die vlees. In die vlees het Malema mos nou al hoeveel keer vir ons gesê, this coming revolution will be a leaderless revolution. Nou kykers en luisteraars, wanneer jy 'n leierlose revolusie het, is daar nie bestuur nie. Daar is nie beheer nie. Jy kan nie van Malema dan sê ek koop jou om, of vir die ANC, of vir wie ook al die leiers is tydens so 'n revolusie nie. Want dit is 'n leaderless revolution. So sy vleeslike fisiese uitspraak sluit presies aan by die profesie wat sê, hulle goed uitgewerkte planne loop skeef. It will become a uncontrollable situasie. En dit is skeefloop. En daarvoor moet u en ek ons regmaak. Maar, ja, daar kom 'n aankondiging as dit die wil is. Hierdie week wat kom, ry ons weer bietjie Kaap toe vir 'n baie belangrike vergadering. Ek vra ook u voorbidding in hierdie geval. Laat ons ook ons rig en plaas binne die wette van die land, al die pad binne die wette, u sal ook sien, in wanneer hierdie aankondiging kom, dat ons absoluut, soos altyd, binne die raamwerk van die wet van Suid-Afrika, onsself beskerm, onsself verdedig, en onsself uit, soos die Engelse sê, harm's way, uit die gevaar omgewing verwyder. Maar ja, ek sal met u dit deel wanneer dit meer op 'n finale fase is, en meer by 'n besluitsfase is. Ek vra maar net u voorbidding, en dan behoort hierdie, ek noem dit maar sommer 'n spesiale aankondiging,
behoort dan ook so binne die volgende 2 tot 3 weke dan plaas te vind. Ek sal eers dit alles my onderleiersraad en my uitvoerende raad en my leiers meer op hoogte bring en dan sal ek 'n video oor dit maak. Daar's hy, jy moet 'n mooi week hê, sterkte en seën. Ons praat weer. Dankie. Totsiens.